ons toen vandag 'n goeie bietjie lettergrepe. Kan julle nog onthou hoe werk lettergrepe? Julle moes dit 'n vorige keer moes julle dit geoefen het. Ek hoop julle kan onthou. Nou, die vorige keer het julle die dae van die week lettergrepe opgedeel. So kom ons doen die maande van die jaar. Ek het vir julle die eerste klompie hier geskryf. Ek sal dit saam met julle doen. En dan die laaste moet julle op julle eie doen. Want ek is seker julle sal dit kan doen. Goed, kom ons begin. Weet julle daarom wat is die eerste maand van die jaar? Ons eerste maand is Januarie. En hy is nou al verby, né? Nee? Nou kom ons klap hom gauw. Ja, nu, a, ri. Nee? Ja, nu, a, ri. Dit is die ookie wat julle moet invul, né? Nee? Ri. Ouens, hierdie gaan julle help om die maande van die jaar mooi te kan spel, so dit is goed as julle hierdie kan oefen. Goed, weet julle wat is ons tweede maand van die jaar? Ons het nou Januarie, dan is dit Februarie. Ek hoop julle het allemaal kliphard saamgeskree. Ek mis julle ouetjies hoor, dit is vreemd om nie vir julle klas te gee in ons lekker klasie wat ons ken nie. Alright, Januarie, Februarie. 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 So jy skryf in Februarie. Goed. Ons derde maand. Ken julle dit? Januarie, Februarie, Maart. Maart kan ons nie opbreek in lettergrepe nie. So hy bly net soos wat hy is. Maart. Goed, kom ons gaan aan na ons volgende enetjie toe. Januarie, Februarie, Maart, April. Hy gaan opgebreek word net April. Eigenlijk baie makkelijk, nee? April. April. Goed. Ken julle die volgende ene? Kom ons kyk. Januarie, Februarie, Maart, April en Mei. Mei kan ons nie opbreek nie, so Mei, hy bly net soos wat hy is. Goed, kan julle die volgende enetjie doen? Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Junie. Nie. Juni. Ju. Nie. Onthou om te klap, nee? Ju. Nie. Dit help jou met spelling, ouwens. Laaste ookie, kan jy hom onthou? Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Juni, Juli. Ju. Li. Juli. Baie mooi. Juli, Juli. So ek hoop julle het al hierdie oudjies saam met my gedoen. Die volgende oudjies, weet julle wat is hulle wat nou die volgende is? Kyk, ons het gedoen Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Juni, Juli. Julle gaan nou doen Augustus, September, Oktober, November, Desember. Dit is eintlik redelik maklik. Augustus gaan jy sien het ek vir jou spasies gemaak. Augustus. Al die ander redelik makkelijk. Kyk gou of jy dit kan doen en probeer ook om jou maande van die jaar te leer. Ouens, baie van julle vergeet so bietjie en julle raak so bietjie te mekaar watter maand kom waar. Kyk of jy tydjie kan maak en dit kan leer. Sal vir jou baie goed wees as jy kan. En dan weet jy ooit in watter maand is ons nou? Met die wat ons nie by die klas is nie. Ja, partykeer voel my ek vergeet wat se dag dit is of wat se maand dit is. Gebeur dit met julle ook. Okay, maar ouens, ons het Januarie, Februarie skool gehad, Maart het ons skool gehad, toe het ons vakansie begin, maar toe het hulle ook begin met die lockdown aan einde van Maart. So Maart is klaar verby. Toe het ons in April die lockdown gehad. Dit is mos nou hierdie wat ons allemaal by die huis moet bly en wat ek julle nie mag sien nie. So, en dit is nou in April. Nou, einde April, dan gaan die lockdown nou stop, dan kan ons al klein bietjie begin om 'n paar goedjies te doen.
miskien self skool toe ook gaan, nê? En dit sal dan nou in die begin van Mei wees. So 10-10-1 in Mei maand is dit wanneer ons mekaar weer gaan kan sien. So hopelik is julle met my, hopelik weet julle dat ons laaste paar dae van April het en dan begin Mei. Onthou nou om jou maande van die jaar te leer. Vir julle oudkies. Goed. En jou volgende aktiwiteit sal jy sien, daar is klanke. En dan is daar 'n leesstuk, maar van die woorde se klanke is nie klaar gemaak nie, want jy moet daai klanke invul. Hulle noem dit eindklanke want hulle is aan die einde van 'n woord, né? Nee? Eindklanke, soos daai is 'n eindklankie, p, want hy is aan die einde van die woord. Alraai. Nou, ek gaan vir jou die paragraafie lees. Die eerste paar sinnetjies se woorde sal ek vir jou lees, soos jy mooi luister, sal jy sien watter klankie jy by watter woord moet insit. Daarna gaan ek die res van die paragraafiese sinne gaan ek lees, maar ek gaan nie die woord se eindklank vir jou insit nie, want jy moet self lees en jy moet dink, hoe praat jy daai woord? Hoe sê jy dit? En dan skryf jy dit neer. Alraai. Kom ons begin met die eindklanke van r of ul. Maar jy spel dit met 'n e, né? Onthou julle ouetjies ons het al gepraat van die e klankie wat dit klink soos 'n kolletjie e, maar ons skryf hom met 'n e. Nou dis nou wat ons nou hier doen. Goed. Ek skakel die ketel aan om water vir my tee te kook. My beker staan op die tafel. Terwyl ek wag, kry ek so lank 'n appel wat ek later kan eet. Ek gaan nou vir jou die sinne lees en ek gaan nie die woorde klaarmaak nie. Jy kan dit nou self doen. Ek gooi die kookwaad in my beek, maar brand per ongeluk my vin. Ek loop na die sitkom en eet toe my app, want ek voel so 'n bietjie hong. Ek skaak die TV aan en kyk eers sok. Maar na 'n rukkie raak ek verveeld. Ek verand die kanaal en kyk 'n storie oor 'n wink sond bot. Dit is baie snaaks en ek skat van die lag. Nou daai laaste enetjie skat se klankie word 'n lang klankie. Skater gaan daai woordjie wees. Skater beteken jy bars uit van die lag. Dit is net vir ingeval julle nie weet wat daai woordjie beteken nie, né? Nee? Goed. Ek gaan so lank vir julle die volgende enetjie lees. Julle kan hierdie woorde op julle eie tyd doen. Julle kan die video pause ook, net soos wat dit vir julle werk. Ek gaan so lank die volgende leesstukkie doen. Die volgende leesstukkie se klanke is h, m of r, m. Hulle kom ook aan die einde van die woordjies. Nou net soos die vorige stuk, gaan ek 'n stukkie vir jou lees en die klankies invul. Daarna gaan ek nie. So jy kan nog steeds luister en dit self doen. Goed. Dit is 'n warm dag. Die son bak op my. Ek kry sonskerm en smeer dit aan om my teen die son te beskerm. Ek gaan sit onder die palm om uit die son te kom, maar my een arm het klaar gebrand. Goed ouens, nou gaan ek weer die klankies invul nie. Ek kyk in die pa en sien 'n swer bye wat nes maak. Ek moet liewer onder die pa uitkom en ek staan ka op, maar toe ek wegloop, trap ek op 'n w. Ek gee 'n gil wat weer ga. Daardie woordjie, as jy nie weet nie, is weer galm. Dit beteken dit die klank trek so ver, almal kan dit hoor, weer galm. Ek vra vir my ma om my na die dorp te neem sodat ek 'n f kan gaan kyk. Ek het gesien, dit gaan oor 'n sa. Nou oudjies, daardie klankies l, m of r, m kan jy self invul. Weereens, jy kan dit op jou eie tyd doen, jy kan die video pause en dan kan jy dit doen wanneer jy wil.